Hi Online, please stay tuned for our announcements. We have Financial Talk on the 11th of April at 6 p.m. at Paul South venue. Please check our social media pages and WhatsApp group or register on our Church Suite app. This event will guide us on how to be good financial stewards. Then we would love to invite you to any of our services across three congregations in the South, North and Central. We hope to see you there. We hope you enjoy the service with us. God bless. Kom ons geef vir die Here lekker hande klap en sommer vir die band ook. Dis lekker om hier te wees julle. Dankie Sofia, dankie julle. Markie, julle is amazing. Ek moet eerlik wees julle, ek weet nie van julle nie. Om Sondag preek te kyk by die kerk, ag by die huis. Yes, dis gemaklik. Yes, dis lekker. Dis regtig lekker. Kom aan, wees eerlik met my. Dit is lekker. Want ek word 9:00 wakker en dan dink ek, "Nah, al lêk maar nog so 'n bietjie." En as ek later dan almal wakker hier by 11:00, 12:00 se kant en dan kyk ons die preek en dan ons is gesit het sommer net bespreek daar. Maar daar's nog iets missing. Elke keer soos het gedoen het, dan sê ek, dis gemakkelijk, dis lekker, maar iets is missing. Weet julle wat is missing? Floris. Dalien is missing. James is missing. Henny is missing. Tarsius is missing. Donderdagavond het ons connect groep gehad, 8:00. En ek sê vir Tobia, na 'n lang week, ek het Vrydag sabbatical, Vrydag is my afdag, en ek sê vir Tobia, na 'n lang week, het ek nou min les vir connect groep. Op 'n donderdag aand, 8:00. Meld wie daai tyd besluit. Hou kort pille. En meld sê vir my, Chris, jy lyk so. Jy aankom by connect groep, maar as jy daar uitgaan, dan lyk jy so. En dis wat dit doen, julle. Wanneer ek Floris se geloof voel, wanneer hy goeie sê, wanneer ek hom ervaar, gebeur iets binnenkant my. Ek weet nie of jy weet nie, en ek wil met julle praat daar by die huis, ons is baie lief vir julle, maar as jy nog nie by die diens was nie, dan wil ek jou berispe. Het is tyd dat jy ergens by die diens uitkom. Want ek weet nie of jy weet nie, maar daar gaan nie selfoon en TV's in die hemel wees nie. Jy gaan nie sê, Heer, ek wil asseblief bietjie preek op YouTube kyk. Ons gaan allemaal saam wees. Ons gaan allemaal saam wees, Heer is in hom groot maak. Dis hoe hy dit soek. Hy soek familie, hy soek kerk, hy soek hierdie. Julle sien my min deesda, dis nie te kwaad is vir julle nie. Ek is besig om die suider gemeente te plant. So as jy in die suiderkant van Parel bly, Walderwee, Boschemeer, daai plekke, wil ek jou vra, commit dalk om saam met ons daai gemeente te gaan bou aan daai kant. Neil gaan hier so oorsee, hy gaan hierdie gemeente bou en Alistair en Jacques by die Parel Oos gemeente tans by die kerkkantoor. Ons is een kerk. Ons is nie kwaad vir mekaar nie, daar is nie een verskil tussen my en Neil nie, ons is nie vies vir mekaar nie, dit is net, ons moet kapasiteit op die stadium skep, want ons mag net 100 sit. Gelukkig mag ons 150 hier sit, 100 onder en 50 bo, maar ons het nie een keuse nie, ons moet multiple areas skep waar ons God kan aanbid, en dis ook ons nog steeds YouTube ook doen, maar ons is een kerk, baie gemeentes, ons het 'n droom om in Wellington ook nog kerk te plant. So vir die Wellingtoners, ons kom. Wallis, julle ouens, moenie worry nie, ons kom. Die Here het ons nog bietjie gestol en gepos tot op Here, maar ons gaan uitkom. Die Here gaan vir ons 'n manier gee om dit te kan doen. So ons praat oor radikaal saam. Ons praat bietjie oor kerk en wat is kerk en wat is dit om saam as God se kerk te wees en te vergader. So ek wil vir ons gou-gou 'n paar prentjies wys as ek mag. As jy, oogits, net eers jy aansit. As jy daai sien, wat sien jy? Wat sien jy, Karin? Kouk, maar wat sien jy? Wat is kouk? Koeldrank. Alright? Koeldrank. Wat is die type koeldrank? Gaskoeldrank? Wat nog? Kom aan, sê dit. Baie suiker en wat nog? Ongezond. Oké, okay, jy mag het sê. Maar Jesus, julle, 'n braaivleis sonder kouk is die braaivleis nie. Ek weet nie van julle nie. Braaivleis en kouk loop net, jy sê hulle soos amper sê ek soos boude, ek mag jy dit sê, hulle loop saam, hulle is onafskeidbaar, excuse julle, dit was stout gewees, maar dis erg so, dis ongezond, dis verkeerd, maar yes, partij kan net lekker, dis wat ek sien as ek daai sien, alright, wat is sien jy as jy daai sien? Kom aan Neil, sê vir my, jy rij om, een goeie kar, dis wat jy sien, jy sien een great kar,
My pa het altyd melk gery. Yes, hy was 'n boer, maar hy het melk gelief. Melk is daai teken, verteenwoordig iets. Dit verteenwoordig, jy gaan nie cheap betaal nie. Jy gaan uithaal. Jy gaan wys. Ek volg nou 'n bietjie die formule 1. Ek het hier in die lockdown die formule 1 opgetel en yes, ek geniet dit nou nog. Ek moet eerlik wees. Hulle is nou nie my span nie. Ek is meer 'n Red Bull ou, maar Mercedes wen vir die laaste 7 jaar al. So as die mense daai teken sien, dan sien hulle excellence. Hulle sien, yes man, ek wil 'n merk koop, want merk stel die standaard, is dit nie? Stry met my. Hy is duur as hy breek. Jy moet net reg wees vir hom. Wat sien as jy daai sien? Wat sien jy? Just do it. Wat jy dit gesê het. Ekskuus, ek kan nie met die masker sien nie. Wat sien julle nog steeds as jy daai sien? Hein, wat sê jy? Hardloop? Oefen, sport, tekkies, goeie tekkies. Right, ek sien Tiger Woods en al hierdie ander ouens wat Nike verteenwoordig, maar dis klere. Hulle verteenwoordig weer eens excellence. Hulle kontakteer altyd die hoë ouens. Wat van as jy daai ene sien? Wat sien jy dan? Wie wil my help? Tian, wat sien jy? Jesus? Ja. Kom, praat saam my, Floris. Christelik? Ja, Frikkie. Koning. Ek sien sacrifice. As ek daai sien, sien ek sacrifice. Ek sien iemand het my so lief gehad, dat hy bereid was om hemelse plekke te verlaat, slaaf te word van mense, sy lewe neer te lê, sodat ek en jy God kan aanbid en kan geniet vir onsself. Ek sien sacrifice. Ek sien hoop is sacrifice. Ek sien seer. Ek sien dood. Dood sodat ek kan lewe. Dis wat ek sien. Alright, wat sien jy as jy daai sien? Kerkgebou. Kerk, okay, maar wat is kerk? Wat verteenwoordig kerk vir jou? Samenkoms, okay? Ja, wat nog? Liggaam? Worship? Liefde? Christo wat skreeu? Wat ook al jy mag sien. Baie mense sien ook seer as hulle kerk sien. As hulle kerk sien, dan sê hulle maar, ek het al seer gekry deur kerk. En ek moet met julle eerlik wees julle, kerk het my al, as 'n senior pastoor van 'n kerk, al baie seer gemaak. Ek het al baie seer gekry in kerk. Ek meen, toe ek jeugpastoor was in Vicksburg, die pastoor daar het my seer gemaak. Toe ek in Stellenbosch, toe kry ek daar seer. Nou lyk hierdie kerk, ek is nou die senior leier, ek kry nou nog seer. Weet, ons bring mense tot bekering, ons stap met hulle pad, 4 jaar later is hulle net weg. Hulle kom sê nie eers baie nie. Ek sien hulle nog steeds in die dorp, maar hulle het nie Die oudas het hom net vir my te kom sê, hoor, ek hou nie meer van jou nie, ek gaan nou na 'n ander kerk toe. Dit maak seer. Ek is net 'n mens op die einde van die dag. Right? Kerk maak seer. Dit beteken die kerk is verkeerd nie. Ek het net nou gesê, dit is gemaklik. Ek het nog nooit iemand gesien wat gemaklik is, wat baie geld maak nie. Ek het nog nooit iemand gesien wat gemaklik is, wat het hoog maak in sport nie. Gemak is lekker. Seer is gevoel wat jy mag hou. Maar seer en gemaak gaan nie maak dat jy die top kan bereik nie, die excellence kan bereik nie. Jy gaan ergens uit jou comfort zone uit moet stap en sê, Here, ek wil nie meer gemaklik wees nie, ek wil ongemaklik wees. Ek wil iemand wees wat bereid is, Here, om die distance te loop, om mense te gaan haal wat nie vir u ken nie. Ek wil nie 'n gemaklike Christen wees nie, Here. Weet jy wat gebeur met gemaklike Christene? Hulle bereik niks. Hulle verhouding met God is nie lewendig nie. Baie mense sê, ek ervaar nie met die krag van God nie. Het jy fisiek eens gebid op die straat? Het jy gaan toets om die krag van God te beleef? Het jy al begin uitreik na jou buurman? Na die ou in jou werk? God gaan jou nie ontmoet as jy net gemaklik is nie. Julle weet, ek het mos al baie die storie vertel van die Vitality Christene. Dis daai ouens, ek sit enig in fietsry daar in die gym, gaan hom nou maar net weer vertel, en hier stap een van ons kerkvrouens in. Ek kan nie eens onthou wie dit was nie, maar sy stap in, swipe die kaartjie, sy loop deur die een hek, by die ander hek deur, daar gaat sy. Ongelukkig julle, daar is Vitality Christene, hulle soek die punte. Yes, ek was by die kerk, ek voel so bietjie minder skuldig, Bybel gelees minder skuldig, tiende gegee bietjie minder skuldig. Maar het jy lewe in jou Christenskap? Wanneer daar lewe gaan kom, gaan daar nie meer gemak moet wees nie. Jy gaan ergens moet opklim na die tweede vlak in Virgin Active en begin spiere oefen. Begin gewigte optel. Resistance sit op jou spiere. Resistance sit op jou geloof. Resistance toelaat.
is my so altijd zo so interessant. Die Heilige Geest komt bij Jezus en hij wordt gedoop. Allemaal zien, hulle hoor die Vader, hulle sien die Heilige Geest daal, hulle sien vir Jesus, die drie enige God, hulle sien hom daar manifesteer. Na die wonderlijke oomlik, hulle hoor God praat, my geliefde seun. Maar na die wonderlijke oomlik, sê die Heilige Geest vir hom, Jesus, kom ek lei jou in die woestijn in, om versoek te word door die Satan. Gaan lees om, Matteus 4, vers 1, gaan lees om. Die Heilige Geest lei vir Jesus, om versoek te word in die woestijn. God almachtig, word vir 40 dae in die woestijn ingelei. What a man. Die Bijbel sê, na 40 dae, toe word hy honger. Ja, ek is na 40 minute, as ek honger. 40 secondes, as ek honger. Ek en jy het 'n krag in ons hand. Maar ons kan nie toelaat, dat ons ervarings en seer en sleg en goed is wat nie werk in die kerk, toelaat, dat ons 'n prentjie begin vorm van kerk, wat God nie wil hee, ek moet vorm nie. God het 'n droom vir die kerk. En wat sê die droom? Kom ek lees om vir ons. Matteus 16, 18. Ek verklaar nou vir jou, jy is Petrus, op hierdie rots sal ek my kerk oprig, en al die magte van die doodryk sal dit nie oorwin nie. Ok, as Jesus gesê het, dit sal nie kan nie, denk julle dit sal kan? Alright, ek sien ons wereld raak al hoe donkerder. Ek kry nou rug een brief, een ding van, ek is op een pastors dingiekie, ek weet nie met te verduidelik nie, waar hulle artikels in post, wat ek deur die internet kry, en ek lees nou een van die artikels van Amerika, hulle is nou bezig met die Equality Act in Amerika, wat gaan bepaal dat kerke en skole en alle publieke instanties, kinders moet toelaat om self te kies wat hulle is, sienkie of dochterkie. Ek mag nie meer in die kerk sê, die sienkie sê, die kan die dochterkie, nee, allemaal, jy moet kies, vandag is, jy wil kies, jy is die dochterkie, dan sit jy by die dochterkies, jy gaan dochterkie badkamer toe, en die kerke moet aanmoedig, dat die kinders kan sex changes gaan, hulle kan hormone begin vat, hulle kan operaties kry, om hulle lichame te verander, sodat hulle lichame by hulle emoties kan inpas. Dis want toe die Equality Act gaan in Amerika, die Satan is nie meer skaam nie hulle, hy sit hom uit, ek praat met Jack hierdie week, wat ons kerk plant in Utrecht, en sy sienkie is 7 jaar oud, Ruben, en hulle weet, in hierdie tyd begin al die skole hierdie Equality Act goeters begin praat, van hoor jy kan nou kies, wat voel jy, sienkie, dochterkie, en experimenteer met ander maaikies om te sien, waarvan hou jy? Het is letterlijk wat gaan julle, het is siek. En hierdie praatjie word gegee by Rubens skool, en Jacques het om so bykie voorbereid, van sê, Ruben, pas op vir hierdie goeters, en Ruben kom in die klaskamer, en hulle het hierdie praatjie, en op een stadium steek Ruben, 7 jaar oud, steek sy hand op, hy sê, juffrou, hy praat toe nou een bykie Nederlands, hy sê, juffrou, ek glo nie, jou gevoelens verander die feite van wie jy is nie. Ho, 7 jaar oud, hy sit vir hom neer. My gevoelens verander nie die feite nie. En hy sê, wat sê die juffrou? Die juffrou sê, Ruben, ek is ook nie so seker nie. 7-jarige kind trap een juffrou se tjank vas net daar. My gevoel van kerk en Christendom verander nie die feite nie. Dit wat ek sens gebeur, verander nie die feite nie. 2000 jaar later, en Christusse kerk staan nog steeds, hoe weet ek, ek sien na julle, ek kyk na julle, ek kyk na die kerk, en ek sien die kerk er sterker as ooit van tevore. Ek sê, bring it on, want dit gaan jou dwing om te kies, is ek Christen of nie. Julle, dit kom, dit gaan nie makkeliker raak nie, dit gaan eers moeiliker raak, voordat makkeliker raak. Dit gaan gebeur met jou kind, ons gaan ons kinders moet voorberei, die Satan is nie meer bang nie, jy moet kies, is ek een Christen, of is ek nie, ek raak opgewonde, want Jesus sê, as jy lauw warm is, niemand drink lauw warm water nie, hulle hou nie van lauw warm koffie en thee nie, hulle spoeg het uit, Jesus sê, as jy lauw warm is, gaan ek jou uitspoeg, kies nou, gaan jy radikaal wees vir Jesus of nie, maak een keuse, God sê nie, jy moet nie, hy sê net, wees radikaal, volg my, want dit is die ewige lewe, maak moeilike besluite, nie omdat jy emoties so vir jou sê nie, omdat jy weet is die regte besluit om te maak. Dis hoekom jy dit doen. Ek wil deel wees van die kerk. Nie omdat die kerk seer is, nie omdat die kerk sleg is nie, maar omdat Jesus 'n perfekte droom oor die kerk het. Hy het 'n beautiful droom. Nou ek wil jou vra, het jou ervarings vir jou ander droom gegee van die kerk? Dan moet ek sê, Here, ek wil nie meer so voel nie. Wat is die feite? Die feite is, as jy na die bruid kyk, dan is sy mooi. Dan is sy beautiful. Ek hoop jou vrou, die persoon langs jou nie sê, is jou standaard van hoe een mooie vrou moet lyk. Want die feite sê, sy is my vrou, dis ook om Tobia die mooiste is. Dis ook om sy die beste is vir my, want ek kies vir haar. En durf jy
iets slegs sê van Tobia, dan het jy my op jou. Ek is nie groot nie, maar ek het groot pelle. Want dis my vrou. Jy durf niks slegs sê van my vrou nie. Ek is jou maat te beskerm. Sê hy met Christus. Moenie sleg praat van sy vrou nie. Moenie sy vrou afbreek nie. Die enige kerk doen anders goed as anders as ons. Hou jou mond. Moenie sleg praat van die vrou nie. Daar's ware opregte Christene in daai kerk. Selfs van die AGS en PFC en Kruislig hier in die dorp en Josh Jane en almal. Moenie sleg praat nie. Ons praat nie sleg van die bruid van Christus nie. Kom ons kry die prentjie van Christus. As Christus na die bruid kyk, dan sien hy 'n kerk onderwinning. 'n Kerk wat nie bang is nie, 'n kerk wat nie skaam is nie, 'n kerk wat bereid is om sy lewe te gee vir Christus. Dis wat Jesus sien. Jesus sien, hy sê, luister, die hekke van hel, hoe magtig hulle ook al lyk en voel, sal nie kan staande bly teen sy kerk nie. Dis nie van of nie, hy sal nie kan nie. Dis soos ons weet, laat ons weet, die springbokke gaan die leeu's wen, wanneer hulle kom in Julie. It's a guarantee, ons weet het net. Daar was dalk bietjie baie geloof, maar in elk geval, ons profeteer hom. Ouers, dis net daai versekerheid, dat ek weet, my vrou het my so lief. Dis 'n versekering, dat ek weet, God het my so lief. Christus het 'n versekering, sy bruid gaan wen. Hy weet dit. Hy sien dit. Niemand wil deel wees van dit nie. Dalk is jou prentjie van, dis hoe die kerk lyk. Gaan kry daai prentjie. Maar jy het werk om te doen, om te sê, Here, help my om daai prentjie te sien. As Christus na die bruid kyk, dan sien hy 'n bruid wat hulle community verander. Wat nie skaam is nie, wat by die werk opstaan vir Jesus. Wat bult is en nederig is. Wat sterk is en sagmoedig is. Is 'n bruid wat volwasse is. Is 'n bruid wat lewe veroorsaak binne 'n community. Dis Jesus se prentjie, Johannes 13:34. Hy sê, ek gee vir julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Moet julle mekaar lief hê. Dis sy gedagte van die bruid. Hulle het mekaar so lief. Hulle sal opoffer vir mekaar. Hulle sal vir mekaar dien. Ek het al hoeveel keer in die kerk, dan sê ek vir mense, hoor jy, leen my kar. Nee, ek kan jou kar leen nie. Dit is net 'n freaking kar. Ek gee nie om of 'n miljoen rand oud werd is nie. Dit is net 'n kar, ouens. Dit is regtig net 'n kar. Pas op dat daai kar nie jou lewe kos nie. Dit is net 'n huis. Dit is net geld. Dit is al wat dit is. Niks meer nie, is niks minder nie. Wil niks minder van geld maak nie, niks meer van dit maak. Dit is net geld. Jou lewe is belangriker. Ek sien ons met ons goeders mors nie. Maar leen die kar uit, dis net 'n kar. Ek leen my Camwa uit. Ek het hom nou verkoop, maar ek gee nie om as mense my Camwa leen nie. Noudig toe leen ek hom vir iemand, breek hy drie goeders. Ja, ek is so sorry. Dis ook om ek 'n Camwa leen nie. Nee, ons maak dit reg. Dis fyn, dis net staf, dis net goeders. Ons maak dit reg. Alleen is hom weer uit. Want is net goeders. Ons raak so geheg aan hierdie goetertjies. En ons mis die ware waarde van lewe. En dis mense. Dis verhoudings, wat vat jy hemel toe? Mense, nie staf nie. Jesus sê, hoe sal die wêreld weet jy is my disipel? Hoe sal die wêreld weet die kerk staan? Hulle het mekaar waarlik lief. Hulle gee om vir die enkel ma in die huis. Hy sê, ek het 'n vakansiehuis, wat ek net 4 weke van die jaar gebruik. Wil jy gaan vakansie hou? Jy hoef my niks te betaal nie, go. Gaan nou vakansie, dis net 'n huis. Jy dink dis joune? Jy dacht jy doodgaan. Ek gaan jy achterkom, oeps, hy het nie saamgekom nie. Ongelukkig het hy nie saamgekom nie. Toe my broer dood is, hy is oorlede in 'n motorongeluk, vir die wat nie weet nie. Toe kom so soen op sy kop, toe maak sy koppie so, en hy het sy nek gebreek in 'n motorongeluk. En sien ek, daar sy ring, daar sy skoene, sy horlosie, sy selfoon, alles het hy geblei. Hy lewe. Kom met gewet terug na realiteit, hoe julle hierdie wêreld indoktrineer ons so. Die lewe gaan oor possessions, goeders. Staf, nog meer. Terwyl Jesus sê, daai goeders het zero waarde in my oë. Bou ek vir hierdie lewe, vir hierdie koninkryk of vir daai koninkryk? Mense se lewens. Hieraan sal die wêreld weet, jy my disipel is, as jy mekaar waarlik lief het. Hoe sien ek liefde? Jy doen iets. Markus 5:16 sê, toe het hy hulle beveel, gaan die hele wêreld en verkondig die goeie nuus aan almal. Oral, elkeen wat glo en gedoop word, sal verlos word, maar elkeen wat nie glo nie, sal veroordeel word. Hier is die wondertekens wat die sal beleef, wat glo. Hulle sal duiwels in my naam uitdryf, en hulle sal in nuwe tale praat. Hulle sal slange ongedeerd
En as hulle iets giftigs drink, sal hulle dit nie affekteer nie. Hulle sal die siekes die hande oplei en hulle sal gesond word. Wanneer laas het hierdie goedes gebeur in jou lewe? Julle, ek kies nie meer lus vir Christen boring Christenskap nie. Ek soek krag in my Christenskap. Ek soek geloof in my Christenskap. Ek wil sien dat as ek die hand op die siekes lê, dan word hulle gesond. Dit gebeur nie altyd nie. Ek sit enig in my connect groep en dit is nou many moons back. Op 'n woensdagoggend sit ek in my connect groep en klomp van die ouens staan en ek sien die inhoud, jy hy worstel. Jy hy's ongemaklik. En daai tyd sê my ek moet met jou sien. Ek moet met jou praat. Ek sê is reg. Almal gaan maak die deure toe. Volgende week sien ek letterlik hy het 'n trui aangegaan daai dag. Wie van julle het nou lekker Giel, staan net gou-gou vinnig op. Hy het bietjie dikker trui as daai gehad. Dankie. Hy vat sy trui en sy hemp met een slag en hy skeer middel deur. En die volgende oom begin hy seil soos 'n slang op my mat. Hy maak so. Dan kyk hy my soos ek gaan vir jou doodmaak en sê ek jy kan my niks maak in naam van Jesus. Meantime staan ek by die deur. Kry 'n pizza nommer as ek sê bel, speed dial. Maar in 'n geval. En dan kom ek terug en dan check ek hierdie demoon. En hy slaag en hy whatever vir my en dan sê ek in naam van Jesus raak rustig. Dryf die demoon uit en gewoonlik as jy die demoon uitdryf dan burp hulle of hulle los 'n wind. Of hulle maag grom, of hulle begin gaap, of so. Hy kom bietjie tot by sy senne, en dan gaan hy weer. Dryf die volgende demoon uit. Hy sit reg op, ek sê, wat gaan aan? Hy sê nie, my maal het my geoffer aan Satan as 'n babiekie. Hy worstel met goeders. Here, maak hom vry daar. Moenie vir my sê, God bestaan nie. Ek het die counterfeit al gesien. Ek het hom al beleef. Dit is nie die eerste keer, dit al paar keer gebeur. En Piet dryf konstant demone uit. Konstant. Jesus sê, daai teken sal ons volg. Julle, wat is die fout? Wat is die verskil tussen my en jou? Ek is 'n pastoor en jy is nie. So jy kan nie dit doen nie, net ek kan, want ek is 'n pastoor. Nonsens. Dieselfde gees wat in my bly, bly in jou. My broer is 'n boer. En jy moet sien hoe leef hy vir die Here. My oupa was 'n boer. Hy het 3 kerke geplant. Dit gaan oor jou commitment en jou oortuiging van wie God is. Dis waar dit gaan. Gaan oor jou oortuiging van die kragtige God wat binne in my en jou leef. My ma bel my eendag. En sy sê my kind, ek het verskriklike rugpyn en een van haar kussentjies het gebars. Ek sê maar kom ons bid. Ek bid vir haar oor die foon. Die Here raak aan. Tot vandag toe nog geen pyn gehad nie. Ek het al daai getuienisse gehad van mense wat rugseer het en ons laat ons hulle sit, voete verskil, bid vir hulle, die voete kom reg. Man, was jy nie excited om te sê, ek soek my eie getuienis nie. Ek soek nie Christo getuienis nie. Ek soek my eie getuienis. Ek het al baie vir mense gebid wat nie genees het nie. Beteken dit ek moet ophou bid vir mense? Nee. Beteken ek moet aanhou. Beteken eerder sal God deurkom vir my. Ek het al baie vir kanker mense gebid en nog nie een van hulle wel daai het al genees. Ekskuus. Alistair se dogtertjie het wonderbaarlik genees. En Here is amazing geweest daar. Julle gaan ervaar God vir jouself. Jy gaan hom nie ervaring gemaak nie. Jy gaan hom nie ervaring seer nie. Seker beteken jy moet net leer om te vergewe. Dis maar al. Ons gaan aan. Wat gaan kerk maak? 'N Droom. Maar ook ons moet deel, ons moet leer om te deel. Hebreërs 10, laat ons ook na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Hoekom moet ons ontmoet saam? Aanspoor tot liefde en goeie dade. Kom aan julle. Dis wat ek vandag hier doen. Ek hoop julle hoor my vandag. Kom aan julle, ons kan liefde wys. Liefde verander, liefde konker. Haal gou jou foon uit, almal van julle. Skryf gou hierdie neer. Gaan kyk hierdie video vanmiddag. Dis 'n dokumentêr, gaan jou lewe verander. Ek het hom gekyk en sê Here, ek is nie 'n ware Christen nie. Letterlik. Ek het gedink wat hierdie ou doen is ongelooflik. Free Burma Rangers. Free Burma Rangers. Wie van julle het hom al gesien? Free. Nee, soos in dis maar net ek wat so praat. Dis vry. Soos in free, nie three nie. Free. Free Burma Rangers. Is 'n dokumentêr, 1.5 kyk ons saam met jou kinders. As dit klein kindertjies is, is dit baie grafies, dalk nie. Hoërskoolkinders go vir dit. Ongelooflik. Gaan jou lewe verander, glo my. Gaan oor 'n oortuiging, maar gaan deel. Spoor mekaar aan tot liefde en goeie dade. Luister, ek kyk na jou dade en dit wys my jou geloof. Dis maar al. Ek vind jou dalk nog sonde doen. Dan sê ek jou geloof is in daai area nog net nie sterk genoeg nie. Jy moet jou geloof bou. Dan sal jou dade verander. Vers 25. Ons moenie van die samekoms van die gemeente af wegbly soos party se gewoonte is nie. Kan ek dit gou-gou weer lees?
Ons moet nie van die samenkomst van die gemeente af wegblijf soos partijse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan en dis te meer naarmate jylle die oorheidsdag sien nader kom. Hy sê vir my en hy sê vir jou, as jou pel wegblijf van die connectgroep, moet nie wegblijf nie, kom, kom, moet nie wegblijf nie. Hy sê dit, hy sê luister, vir ons wat nog by die huis nog die hele tijd sit, moet nie wegblijf nie. Dit is een goeie ding om saam te wees, sodat ons mekaar kan aanmoedig tot liefde en goeie daad. Satan wil jou lam lê. Satan wil jou gemakkelijk hou. Satan wil jou op jou eie hou. Luister, ek het al enig geleer in kerk. Lone Rangers get shot. Captain America's en Hulk en al die ouens is heroes. Hulle bou op hulle self. Maar hulle is alleen. Hulle is alleen. Dis nie lekker nie. Een legkaart maak geen sin op sy eie nie. Nog nooit nie. Een legkaart stukje op sy eie, maak geen sin nie, ek kan nie sien nie, is dit hierdie, die deur, die venster, die dak, ek kan nie uitmaak wat jy aangaan nie. Paie mense dink, ek op my eie is die kerk, nie, jy is nie, jy is arrogant as jy dit dink, jy is die tempel van die Heilige Gees, ja, maar saam met ander tempels is ek die kerk. Hy sê nie waar een in my naam vergader, daar is ek in teenwoordig nie, ons weet hy is teenwoordig, hy sê wel waar daar twee of drie is. Wanneer ons saam vergader in een connectgroep, of by die huis in vriendskap, ons braai saam, of by die kerk, dan is hy teenwoordig. Hy is altyd teenwoordig. Ek skryf verkeerd interpreteer nie. Maar wanneer ons saamkom, begin ons een prentjie vorm vir die wereld om na te kyk. Een legkaart op sy eie, maak nie sin nie jylle. Die kracht van een legkaart is vital. Kom ons gaan aan, my tyd dadelijk 'n bietjie uit. Imagine jy bou 'n puzzle, en jy gaan hom nou raam. En jy kom achter, oh mother, die oog is gone. Die oog is weg. Ons wou nou geraam het, ons kort net een legkaart, hy is gone. Hy is weg. Die kracht van een legkaart. Die kracht van een legkaart, maak een prentjie vol of onvolledig. Ek is een bykie van een perfectionist, daai sal vir my pla. Ek sal my huis omdoop, top. Ons moet die legkaart kry vandag. En ek gaan vir hom soek tot ek vir hom kry. En as ek hom nie kry nie, gaan ek ergens dit teken, uitnip, op 'n kartonplak en daar neersit. Maar die oog sal ons kry. Nou die oog mag dalk sê, wie wat, ek wou so graag die linker kleintoon gewees het. Ek gaan dit nie maak nie. Sien, die probleem met die legkaart is, ek dink te veel van myself of te min van myself. Nee, ek kan dit nooit doen nie. Ek kan nooit dit doen nie. Nee, ek nie. Ek kan nie connectgroep leiding nie, ek kan nie disciples maak nie, ek kan nie, ek weet jy kan nie, dit is een goeie besef, Jesus in jou kan. Dit maak jy maar net, Here, ek moet op u staat maak, ek kan nie. Hou op sleg ding van jouself, hou op jouself afdruk, dit is Satanse plan vir jou. God kyk na jou en hy sê, my geliefde kind, ek love jou, jy is so uniek, jy is so speciaal. Jesus, ek het een plan vir jou leven, ek het een doel vir jou leven. Sonder jou, jy is dalk die oog, jy weet het nie, jy moet het deel met ons, jy het geloof, kom deel dit, jy het liefde, kom deel dit, elke keer as ek by Daleen sê, sit nou daar achter, dan, Daleen, jy het so'n mooi hart, vir die community en vir mense, dan raak het my swaan, jy sê, ek kan meer doen, Daleen is moeder Teresa van Perel, ek sê dit baie, nee, sy is nie, sy is Daleen, maar sy is amazing, was iets, dat is een gift in Daleen, as ek by al is, dan smeer het af op my. As ek by Anton meet, jylle ken nou nie van Anton nie, hy het hierdie kerk geplant, daai ou. As ek by Anton sit, dan ervaar ek een onverskrokkenheid, ek ervaar een doelgerigtheid, jy het smeer af op my. Smeer af op my, as ek by Floris sit, dan hoor ek, as Floris by my is, dan voel ek, Chris, dink mooi wat jy doen, dink mooi wat jy doen. Ek wil lach hy. Hy is partij keer oud met sy, Chris, Nee, dit kan nie hy doen nie, jy is bykie te haastig, ek sikkel bykie met geduld, bykie ongeduldig in my, ek het my boeties nodig jylle, ek het nodig dat hulle my partykeer vir my kyk en sê, hey, kyk jy pon, skies nou vir die kleinkies wat die sit, maar dit is realiteit vir hulle ook, dank die Heere, hy het my lang vrygemaak, ek sikkel nie met die goed, prys die Heere vir die genade, maar dit is plekke waar ek broers nodig het, wat vir my sê, hoe gaan my jou huwelik, die vir jou vrou lief, dien jy haar, deel jy jou beste met jou vrou, gee jy jou beste, jy is nie nie huwelik vir jou nie, jy is nie huwelik vir God en vir haar, ek het hulle nodig om daai goeders vir my te sê, wat ek nie wil hoor nie, dis ook om mense in die connectgroep wil betrokken raak nie, ek is jammer, ek sê het nou net eerlik, hulle is either te besig,
met goeders wat in elk geval nie sin maak nie, op die einde van die dag nie, wat nie gaan value dra in die koninkryk nie, baie besig, maar nie doelgerig nie, of hulle is bang om seer te kry in klein groepe, ga nie seer klein, in klein groep, ja jy sal en ek hoop jy doen, so dat jy kan leer om te vergewe, so dat jy kan leer om vry te spreek en aan te gaan en te man-up, te sê wie wat, maak die saakje, my gevoelens is nie so belangrik soos my geestelike stand voor God nie, as ek bykie terecht het vandag, jy moet in die connect groep kom, baie mense in lockdown het uitgeval, want hulle is nie in die connect groepe nie, hy sit by die huis alleen, hy het geen connection met die kerk nie, ek weet nie of julle het al achtergekom het nie, maar een legkaart word gebouw door connections, dit is nie een random klomp goeikies wat ons haat, en hy pas hier erg nie, hy moet perfect pas, een legkaart bouw jy, hy connect met mekaar, en dan word die prentjie gevorm, hy word nie gevorm uit een disconnect nie, maar uit een connectheid, dus ek moet ons connect groepe noem, connect groepe, connect, met God, mekaar, en ek wil jou leer om ongereddes ook te gaan bereik, connect, God wil jy met deel van die puzzle wees, asseblief, moet nie laat ons so lyk nie, ek vraag jou mooi, ek het jou nodig, hierdie kerk het jou nodig, laaste een is dien, 1 Petrus 4, die belangrikste is, van alles is dat jy mekaar onselfsigtig moet lief hê. Onselfsigtig, wanneer jy selfsig in die huwelik beleef, ek het nog nooit huweliksberading gedoen julle, waar die vrou vir my sê, hy dien my die heel tyd, dit maak my mal, hy gee sy beste vir my, ek verstaan dit nie Christo, hy wil my net dien, hy maak koffie vir my in die bed, hy weet precies hoe my te maak, dit is crazy, ek het nog nooit so huweliksberading gedoen, nog nooit nie, ek weet nie Floris, Anton of julle al het nie, gewoonlik sit ek daar, hy doen niks vir my, hy gee nie om vir my, gevoelens nie, hy kyk na een vrouwens, hy het selfsig gereageer, dis ook om ek huweliksberading doen, wat ek hoor is, ek het een need, en hy vervul nie die need nie, dan doen ek huweliksberading, is het kampe gestig, ek teen jou, dan doen ons huweliksberading, selfsig, mens noem het selfsig, mens noem het wel eens, wat kan ek uit die deal kry, wat is het in vir my, maar die huwelik leer my, wanneer ek in die huwelik kom, dan sê ek my liefie, daar is nie begin en einde nie, egskeiding is nie woordkeuse nie, dit is nie optie nie, as jy al geskei is, kom woon vanavond by, die Here wil jou gezond maak, die huwelik leer my, ek moet doodgaan vir myself, sodat ek jou kan dien, ons moet ek nie stupid wees, ek weet daar is een plek waar ons ons self beskerm, ons gaan nie laat mense ons abuse nie, dit verstaan ek, maar in my huwelik leer ek om God te dien, onselfsigtig, onselfsigtig, gee myself, Here, as a offerande, sulke liefde maak baie sondes toe, sê hy, sulke liefde, liefde julle, ons verstaan nie liefde nie, ons dink liefde is een gevoel, liefde is nie een gevoel nie, liefde is een keuse, en dan kom die gevoel, ek het nie altyd butterflies, as ek na my vrou kyk, die partyke oggend as sy opstaan, is van liefie gaan borselgetuinkies, en kamiehaarkies, nee ek speel, my vrou is altyd mooi vir my, maar partykeer is ek smoorverlief haar nog op haar nog steeds, het gaan nie oor die gevoel, het gaan oor die keuse, wanneer het moeilik gaan, wanneer is mekaar nie verstaan nie, ek het die keuse gemaakt, ek stiek, ek bly, sê hulle met God julle, ek stiek, sê hulle ook in die kerk reageer, ek stiek Here, ek is uitverkoop teen hulle, niks sal my hierdie besluit laat van nie, niks nie Here, hulle kan my doodmaak, hulle kan probeer een chip in my kop sit, of in my hand, of whatever, hulle kan die merk van die dier op my afforceer, hulle kan ons skole verander, ek sal nie my getuienis van u verander nie, ek sal nie my oortuiging verander, dat ek een kind van God is nie, skietpel, maak seker die korrel reg, dat ek in hemel toe gaan, want ek leef nie vir die aarde, en ek leef vir die aarde, Here, ek is bietjie desperaat vandag, want die kerk slaap, terwyl die wereld is besig om havoc te veroorsaak, en die kerk sit in ding, Here, wanneer gaan jy die ding verander, ons bid, Here, jy verander het nie, die meantime sê, klim van jou boude af, en begin iets doen, ek wil jou gebruik om het te doen, ons dink altyd iemand anders moet het doen, jylle ken ons die story, ek weet nie of dit in jylle huisgesinne gebeur nie, hy leep papier op die hei, op die vloer, gaan allemaal so by, hulle sal het checken optel, om die volgende over by, ja, papa sal het checken optel, en dan so in die einde van die dag, as ek van, tel nie die papier op, iemand moet het doen, maas, jylle gaan kan relate, toilet rolliekies, wat empty is, leeg is, kan jylle relate, hy gaan haal die nieuwe toilet rol uit, gebruik hom, sit hom op die wasbak, en hy loop hy, hy sal hom nie opsit,
Ons mense is slim, nee. Kom, ek lees gou verder. Hy sê, tweedens, ontvang mekaar in julle huise sonder om te kla. Julle braaidag. Jesus het dit Bybels gemaak. Ontvang mekaar in julle huise en braai. Geniet mekaar. Bou geestelike familie, bou kerk. Verhoudings is geweef vir mekaar. Die kerk is nie 'n organisasie nie, hy is 'n organisme. Hy sorg vir mekaar. Ek is soveel keer met COVID by mense wat iemand afgesterf van die dood of seer of siek of whatever, dan kom ek by hulle uit. Dan sê hulle vir my Christo, hier was al soveel kerkmense van hierso met kos en staf. Beteken well connected, die kerk sorg vir hom. Dit hulle wag nie vir die pastoor nie. Sy connect groep leier is daar, sorg vir hom. Sy familie is daar, sorg vir hom. Dis die kerk. As jy alleen is in die kerk, beteken dit, jy was nog nie familie nie. Dis hoekom jy dit nie ervaar nie, dis maar al. Jy was nog nie teenwoordig, dat mense jou kon sien en voel en ervaar en verhoudings gebou het nie. Ek meen Meld en Tersius gee my nie 'n keuse nie. Hulle is konstant by my. Hulle, Chris, tyd, Chris, jylle pla vir my. Maar, maar dis lekker pla, want hulle wil deel wees van my lewe. Dis hoe verhoudings gebou, die kerk is ingeweef, hy is ingeplak in mekaar in. Derens, God het aan elkeen van julle genade gawe gegee, met hierdie gawes moet julle mekaar dien, sodat God se ryk genade deur julle na mekaar toe kan vloei. Hy sê deel met mekaar, dien mekaar, dan gaan die kerk werk. Ek weet nie van julle nie, maar huisgesin werk nie op hierdie fondasie nie. Right? As ek nou vir my kinders sê, luister, ons gaan nou vandag kar was. Dan sê hulle van, jee, papa, ons gaan kar was vandag. Nee, die teenoorgestelde gebeur. Kar was. Wat sal met nie doen Vrydag hier, papa? Nee, dit moet vandag gebeur. Alright, kom ons speel tennis. Yes, alright, papa, let's go. Speel tennis. Ons doen die lekker, maar nie die sleg nie. Toe my, keef my kinders so klein was, ons wil roomys eet, maar ons gaan ons groente klaar eet. Hulle wil nie die groente klaar eet nie. Ek eet namelijk my roomys om hulle lus te maak. Maar erkies lep, ja, ek sal le. Maar jy het erkies nodig, jy het die sleg nodig. Jy het nodig dat mense jou seer maak, so dat jy kan genees, so dat jy kan beter word, so dat jy kan leer om te vergewe. Dis kerk. Kerk, as iemand van my vraag, wat is kerk? Baie makkelijk, is verhoudings. So, kerk is niks meer as dit nie, niks minder as nie. Kerk is verhoudings met God, mekaar, ongereddes. Ongereddes is belangrik. As die kerk nie meer een hart het vir die ongereddes nie, moet ons deure toemaak. Dat is nie meer bestaansreg nie. Ons hart is vir mense wat seer is. As ek so deur die gehoor kyk, dan sien ek al hoe die Here mense gaan haal het in diep plek in hierdie kerk van vanoggend. Hoe hulle seer was en op egskeiding gestaan het en werk verloor het en nie meer geweet waartoe om te gaan nie. En die Here het hulle kom uit al die diep plekke uit. Ja, dis vir my lekker om te sien julle. Ek leef vir daai. Ek leef om te sien hoe mense se lewens gerestoreer word. Ek leef vir dit. Dis hoe die kerk bestaan. Huwelike restoreer. Wil jou lewe gesond sien. Ek en Florie stap nou al, 10 jaar, waar die Here julle gaan uithaal het, Floris. Ons, dis die getuienis, vandag is die ouderling in ons kerk. Dis hoekom kerk bestaan. Kerk bestaan vir mense, siele. Radikaal saam beteken, ons gaan met saam droom, die regte droom kry. Beteken, ons gaan met deel. Beteken, ons mekaar moet gaan dien. Jy, hou 'n ongelooflike, belangrike legkaart in jou hand vast. Hierdie is randeier, hy is op die rand en hy is net blauw, hy is boring. Jy mag dalk dink, ek is freaking boring, ek kan niks bring nie. Maar glo my, sonder jou is die prentjie nie klaar nie. Ons het jou nodig. Maak toe jou oor. Here, kom vul ons met energie. Kom vul ons met oortuiging, Here. Kom restoreer die prentjie in ons harte, Here. Here, kom vervul die droom in ons gees. Kom help ons om u prentjie te sien, Jesus. Kom help ons om te verstaan dat disippelskap en connect groep en kerk en christenskap gaan als oor net oor verhouding. Verhouding met u, verhouding met mekaar, verhouding met die wêreld. Dis al waar dit gaan. Help ons, Here, om op te offer vir hierdie droom. Help ons om hier om te kom dien, help ons om te kom deel, om nie terug te hou nie, Here. Om ons talente met mekaar te kom deel, ons geloof met mekaar te kom deel, ons finansies, ons geld met mekaar te kom deel, Here. Here, want niks hier goed is, maak meer sin as dit, Here, dat u verheerlik moet word, dat u koninkryk gebou moet word nie.
Help ons om u lief te hê, ons selfsugtig en mekaar lief te hê. Om die kerk te wees waaroor u droom, Here. Om die kerk te word, Here, wat u sien, wat parel gaan omdop saam met aan die ander kerke. Terwyl jy in hierdie stilte sit van aanbidding, dit gaan oor gehoorsaamheid teenoor die Here. Jy sit dalk op jou kaartjie. Jy gaan die Here nou vra, Here, waar moet ek u dien? Waar wil u hê moet ek u kerk dien? Dis goed dat ons koninkryk bou, julle. Ons moet koninkryk bou. Te veel mense bou net koninkryk, te veel mense bou net kerk. Ek as 'n pastoor mag nie net kerk bou nie. Ek moet kerk bou en hande vat met ander kerk. Ek moet koninkryk bou. Daar's 'n balans. Een voet in die kerk, een voet in die koninkryk. Waar is jou betrokkenheid in die koninkryk? Wat niks te doen het met Ebenezer Parel nie. Waar is jou betrokkenheid in Ebenezer Parel? Waar jy in hierdie familie glo, hierdie legkaart, jy wil deel wees van hierdie legkaart, jy bring jou kaartjie om te sê, ek wil dit inplek by hierdie legkaart, ek glo in hierdie familie, glo in die droom van die familie, ek wil finansieel bydra tot hierdie familie, ek wil kom dien by hierdie familie, jy plaas my, voeg my by hierdie familie vir 'n doel, ek kan nie my talente onttrek nie, as die Here met jou praat, en ek weet vanoggend was dalk bietjie so ernstig, vergewe my, is net omdat ek vir jou lief is, dan kan jy vir ons daai kaartjie gou-gou invul, So jy kan nou, as jy pen nodig het, kan jy gooi hand opsteek, ons gaan vir jou pen uitdeel. Kyk gou na die kaartjie, ernstig wil ek jou mooi vra. Kyk na die kaartjie, waar kan jy vir ons help? Ons het tydens COVID baie hande verloor, ons het baie mense wat nie meer dien nie, as gevolg van net COVID. Ons het jou nodig, asseblief kom help ons, asseblief, ons het meer dienste, Suid, Oos en Noord, ons het hande nodig, ons het mense nodig, om stoel uitpak, koffie en thee, ons moet dit weer begin, Ons het baie mense nodig daar by die klankbord daar agter en by die slideshow. Dankie Wallace en Cor vir julle bereidwilligheid om te dien vanoggend. Ons het daai mense nodig. Asseblief, so as jy ergens weet, as jy komputer kan werk, slideshows kan doen, ons het jou nodig by Noord en by Suid. Jy kan sê hoor jy, ek wil by Noord dien, ek wil by Suid dien. Help ons. So, host team heel bo. As jy nie weet wat die host team is nie, dis daai vriendelike mense wat jy ontmoet by die deur en sê welkom hierso, lekker om jou te sien, vir jou smile gee. Hulle verwelkom mense binne in die saal en help jou dat jy sitplek kry en so. Kinderkerk, jeeg julle, ons het mense nodig wat ons kinders kom disipel. Moenie dink aan lesies aanbied nie, kom dink aan disipel. Ons leer ons kinders van Jesus. Dis 'n vital job. En ons het paas nodig. Ons het manne nodig, nie net vrouens nie. Ons het manne nodig, sterk manne wat kinders kan leer van Jesus. Ons het kinderkerkwerkers nodig, media span. Dis wat Wallace vanoggend doen, die slideshow en die goeders. Ons het mense nodig om ons te help, om daai komputer te kom hardloop. Power team, dis die manne, is my interessant, so, meld het met ons connect groep, sterk aangevat, nou die aand. Hy sê, manne, toe jy by die kerk aankom, toe is die stoele uitgepak, nie deur engele nie, deur ons. Engele het nie gedoen nie. Iemand moet hierdie doen julle, na die tyd moet ons oppak, dankie meld, was sterk woord, is reg. Roer hulle. Ons moet power team hee, ons moet mense nodig hee om ons te help, die sale voorbereid en so. Service coordinator, as jy voel jy het 'n managing skill, en jy kan help dat ons die hele diens organise, vanoggend is dit Jolanda, nee. Service coordinator help dat alles werk, hulle is net oorhoofs, kyk hulle oorhoofs na alles, so kom help ons as jy dink jy het 'n management type skill. Sounds span, as jy oor het vir muziek, asseblief kom help ons klank doen, as jy kan sing of gitaar speel, asseblief. Skryf in by die worship team. Moet nou nie kom inskryf as jy nie kan sing nie, hoor. Jy maak het vir ons moeilik. Jy maak het regtig vir ons moeilik. DG sê my kris, ek haat het as mense kom en sê, hoor, ek wil kom sing. Dan moet ek vir hulle sê, hoor, jy het 'n stort stem? Nee, kerkstem nie. Dis nie lekker vir ons nie. So jou vrou sal, vra vir jou vrou, kan ek sing? As hy sê, nee, miskien moet jy kom klank doen, asseblief. Right, so, dans is sagter vir my, ek dans eerder. Selfs dan sê my vrou vir my lief sit, jy gaan 'n vet spier skeer. Right. En dan youth, ons jeugspan, ons het mense nodig wat kom help met ons jeug. Julle, ons het 40.000 hoërskoolkinders in hierdie dorp. Ons moet hulle bereik. Ons moet ons jeug bereik. As jy voel het te hard om 'n connect groep te lei met die jeug, of te kom help met die jeug aande, asseblief skryf in vir dit. Dan kan jy jou naam, jou van, alles vir ons daar neersit. Vul dit vir ons in, en dan gaan... Jolanda, ek dink wat ons moet doen is, staan julle agter met die mandjies en ons gaan een mandjie voor staan. Soos wat julle uitgaan, kan julle asseblief julle kaartjies vir ons kom ingooi daar so as julle nou ingevul het. Vul dit gooi vir ons asseblief daarin. Ons gaan jou ergens in die volgende 2 weke bel en vir jou sê waar jou opleiding gaan gebeur en hoe kan jy begin dien in een van die dienste. Amen. Is julle positief? Weet jy dat God jou liefhet? Hy like jou kwaai. Hy is mal oor jou. Hy het vir jou gesterf. Gaan met daai wete hierdie week in.
om te weten dat jij God zijn koningskind is en hij is mal oor jou. En als er nog issues in je leven is, dat is alright. Ik heb ook nog issues. Laat die het uitsoort, zodat ons kan hardloop. Amen. Seën vir julle. Sien julle volgende week. Begin ons met een nieuwe reeks. Moet het niet mis nie. Saam met jou wil keier volgende week. Mooi middag vir julle. Lekker saam keier. En blessings vir die wat wil kom keier by Blacksmithsie bo. Sal like om julle daar te sien. Mooi middag vir julle.